Shalom familie. Nou groete vanmôre in Jesus Christus mooie naam. Amen. Ek wil praat vanmôre op hierdie titel: Hoe is jy? Hoe is ek en u vanmôre? Nou prys die naam van die Here. Die boeke van Matteus 21, 18 en 19 sê: Een môre terwyl Jesus op pad stad toe is, begin hy honger word, prys die naam van die Here. En langs die pad sien hy 'n vyeboom. En toe hy so naby beweeg na hierdie vyeboom toe om bietjie vrug te eet van dit om sy honger te vul, prys die naam van die Here, sê die Bybel het hy niks gevind nie. Toe hy so om beweeg om die boom en kyk of daar nie vrug is nie, kry hy niks nie, maar net blare. Prys die naam van die Here. En die Bybel sê daaraan het Here Jesus Christus baie kwaad geword en hy begin die vyeboom bestraf en vervloek en hy sê: "Kyk, van vandag af sal jy nooit weer vrug dra nie, sal jy nooit weer vrug gee nie." En onmiddellik, sê die Bybel, het die vyeboom droog getrek. En die vraag word gevra vanmôre: Hoe is ek en u vanmôre? As ons soos hierdie vyeboom wat groen is van aansien, wat mooi is en vrugbaar lyk van aansien, maar wanneer ons vrug van dit af wil hê, dan kry ons absoluut niks nie. Die Bybel sê dat Here Jesus Christus het onmiddellik daardie boom gebestraf en tot even daardie groen blare het begin droog trek. Is ek en u ook soos daardie vyeboom wat mooi is van aansien? Wat as Here Jesus Christus vanmôre by ek en u deur kom klop en ook vrug soek? Gaan hy vrug vind aan ons? Of gaan ons ook soos hierdie vyeboom is wat net mooi lyk op 'n Sondag en geveelde woorde het op 'n Sondag en mooi gewas is en mooi aangetrek is en ook lyk of ons het so 'n bietjie salwing aan ons lewe, maar dat ons absoluut niks nie? Wat gaan Here Jesus Christus vind by ek en u wanneer hy kom klop op ons deur? Gaan hy liefde vind, prys die naam van die Here, volgens die boeke van Galasiërs 5:22? Gaan hy blydskap vind by ek en u? Gaan hy die vrug van lankmoedigheid vind by ek en u? Gaan hy die vrug van vriendelikheid kry by ek en u? Gaan hy die vrug van goedheid kry by ek en u? Gaan hy die vrug van getrouheid kry by ek en u? Gaan hy die vrug van selfbeheersing by ek en u kry? Of gaan hy haat vind? Of gaan hy afguns vind? Of gaan hy geskinder en gevloek vind by ek en u? Gaan hy droogte en niks vind by ek en u nie? Hoe is ek en u vanmôre? As ons van daardie aard mens, wanneer ons by die werksplek instap, dan begin mense bly word en sê: "Kyk, ons gaan 'n lekker dag hê, van hy is hierso, van sy is hierso." Kyk, wanneer jy van die werk afkom, word die kinders excited en sê: "Kyk, pappa is by die huis. Wat het hy gebring? Gaan ons weer daar lekker film kyk? Mamma is hier by die huis." Of wanneer jy van die werk afkom, dan gaan almal kamer toe. Van pappa soek nie geraas in die huis nie. Die monster het ingestap. Jy het die vreugde weggevat toe jy instap. Mense is bang om in jou in te confide, van hulle weet môre weer die hele lokasie. Wat is jou probleem? Mense is bang om met jou te praat. Mense is bang om hulle geheime te verklap by jou, van hulle weet jy loop en skinder links en regs. Wat 'n soort vrug dra ek en u vanmôre? As ons daardie tipe persoon, die familie is bang om saam met jou familie etes te hou, van hulle weet dit gaan eindig op 'n groot bekleierery. Wat 'n soort vrug dra ek en u vanmôre? Woord van bemoediging vanmôre is: kom ons het die gesindheid van Jesus Christus. Kom ons jag dit na, kom ons soek dit na. Kom ons soek dit na. Die Bybel sê hulle het hom gemartel, hulle het hom gevloek, hulle het op hom gespoeg, hulle het hom geslaan, maar hy het soos 'n lammertjie niks gesê nie, stil gewees, maar soos 'n lammertjie na die slagkraal toe gebeweeg sodat hulle hom kan doodmaak vir ek en u. Wie en hoe is ek en u vanmôre? Gee ons die geur, gee ons die geur van Jesus Christus af. Of gee ons 'n aroma van hartseer en smarte en pyn en kwaad af? Ek wil vanmôre bemoedig alles wat genoem gewees het vanmôre. En as u sê, pastoor, ek val onder daardie kategorie. Ek gee nie liefde af nie. Ek gee nie vreugde af nie. Ek wil sê, my broer, my suster, daar's genade vir ek en u vanmôre by Jesus om daardie vrede te vind, om daardie vreugde te vind, om daardie goedgesindheid af te gee. Ons moet net Jesus in ons in hê. Kom ons bid saam vanmôre. Almagtige Here, Hemelse God. My Here, ons is moeg om bombakkies aan te sit, om voor te gee dat dit goed gaan en voor te gee dat ons daardie tipe persoon is wat ons nie is nie. Maar vanmôre bid ons, Here, kom verander ons en help ons, maak ons die mens wat U wil hê ons moet wees, Here. Maak ons die mens wat liefde afgee. Maak ons die mens wat vreugde afgee, die mens wat vrede afgee. Die oorvra ons kom woon in ons en Here. Kom verander ons se leefstyl, kom verander ons, Hemelse Here, se sondige lewe. Help ons om soos U te wees, Here. Ons vra dit als kinderlik in Jesus Christus mooie naam. Amen en